Gemeente, goeiemôre. Baie welkom by ons 40 dae reeks met die tema tuis. En die gedagte van tuiswees beteken om tuis te kom by die Here en toe te laat dat die Here ook ons lewe mag verander en herskep tot sy eer. Ons teksgedeelte vanoggend is Filemon en as 'n mens gaan kyk na die beeld wat ons gebruik oor 'n deur, is vanoggend dan die veiligheidshek. Dit beteken dis 'n hek wat ons toesluit, dis 'n hek wat ons beveilig. Dis ook 'n hek wat ons baie keer ook afsluit van mense en van die wêreld daar buite. Ek wil vir ons enkele verse lees uit Filemon uit. Filemon het net een hoofstuk, maar ek wil lees hier van vers 8. Daarom al het ek in Christus die volste reg om jou op jou plig te wys, doen ek liewer 'n beroep op jou op grond van die liefde. Dit doen ek Paulus, wat 'n ou man is en nou ook 'n gevangene ter wille van Christus Jesus. Ek doen 'n beroep op jou in belang van my kind Onesimus. Hier in die gevangenis het ek sy geestelike vader geword. Voorheen was hy vir jou nie bruikbaar nie, maar nou is hy baie bruikbaar, sowel vir jou as vir my. Ek stuur hom na jou toe terug en my hart gaan saam met hom. Wat my betref, ek sou hom graag by my wou hou, sodat hy in my plek kan dien, terwyl ek ter wille van die evangelie 'n gevangene is. Maar ek wou niks sonder jou toestemming of instemming doen nie, sodat jou weldaad nie uit dwang sou wees nie, maar uit vrye keuse. Miskien was hy 'n kort tydjie van jou af weg, juis sodat jy hom vir altyd sou terugkry. Nou nie langer as 'n slaaf nie, maar meer as 'n slaaf, as 'n geliefde broer. Dit is hy besonderlik vir my, hoeveel te meer sal hy dit nie dan ook vir jou wees, as mens en as broer in die Here. As ons vanoggend stil staan met die tema tuis, wil ek vanoggend by jou vra, by wie voel jy die meeste tuis? As jy nou dink aan 'n persoon, iemand wat vir jou laat tuis voel, wie is daardie persoon en wat is dit wat hierdie persoon doen, wat maak dat jy by hom of haar dan ook tuis voel? Ek dink as ons praat van om tuis te voel by iemand, dan beteken dit nie net om mekaar te verdra nie. Maar tuis voel beteken dis 'n ruimte waar ons behoort. Dis 'n ruimte wat ons skep waar daar nie voorgee is nie, waar ons veilig voel, waar ons aanvaarding voel, waar daar wederwysige respek vir mekaar is. Maar ek dink 'n ruimte waar jy jouself mag wees en jou eie identiteit dan ook kan uitleef. In die gedeelte wat ons vanoggend gelees het uit Filemon, is hier 3 karakters ter sprake. Ons lees hier van Paulus. Paulus is 'n gevangene in die tronk, en hy skryf hierdie brief vir Filemon. Filemon was 'n baie ryk man wat in Kolosse gebly het. Hy was dan ook 'n huiskerkleier gewees, en Onesimus was dan ook sy slaaf gewees. Nou Onesimus het op 'n stadium, lyk my, 'n misdaad gepleeg teenoor Filemon. Hy het weggevlug, en volgens die Romeinse reg beteken dit dan dat hy strafbaar was, omdat die slaaf eintlik dan behoort het aan die eienaar, en die slaaf eintlik geen fisiese regte gehad het nie. En nou kom hy en hy ontmoet vir Paulus, en Paulus bring dan ook vir hom tot inkeer. Hy ontmoet die Here, en nou skryf Paulus hierdie brief aan Filemon. Want die vraag is, Paulus wil hom na hom toe terugstuur, maar Paulus wil dit doen nie vanuit dwang nie, maar vanuit Filemon se verhouding met die Here. Ons lees hierso in die brief, as mense die hele brief sou lees, dat Paulus eintlik vir Filemon sê, onthou dat ek vir jou ook tot inkeer gelei het, dat jy deur my bediening tot geloof gekom het, en daarom is dit dat ek hierdie beroep op jou doen, op grond van jou geloof in Christus Jesus. En nou kom hy en hy sê, maar Onesimus se lewe het verander. Onesimus se lewe is nie meer dieselfde van
hoe dit was nie, en daarom dat hy hom wil terugstuur. En die vraag is dan nou, hoe sal Filemon hom ontvang? Volgens reg mag hy tronk toe gegaan het, volgens reg het hy geen verantwoordelikheid teenoor hom gehad nie, maar Paulus kom en hy doen 'n beroep op grond van sy liefde, op grond van sy geloof in Christus, en hy sê, ontvang hierdie persoon nie net as iemand wat tot geloof of tot inkeer gekom het nie, maar as 'n medebroer ook van jou. En is eintlik 'n ongelooflike opdrag wat die Here hier vir Filemon gee, want Filemon word eintlik opgeroep om te sê, maar hy's nie meer 'n slaaf nie. Hy's nie 'n slaaf wat maar net tot inkeer gekom het nie, maar hy's 'n medebroer in Christus. En daarom ontvang hom op 'n sekere manier en laat hy tuis kom, ook by jou wanneer hy na jou toe terugkeer. Ek dink daar's baie mense wat buitekant die deur staan. Baie keer mense wat uitgeworpe voel, mense wat dalk nie noodwendig inpas by jou vriendekring nie. En nou kom die Here en hy sê, wanneer daardie persoon voor jou sekuriteitshek staan, hoe kyk jy na daardie persoon? Is dit dat jy jou reg gaan handhaaf deur te sê, ek hou hierdie deur toe, ek skep nie 'n tuiste, ek skep nie 'n ruimte waar mense kan tuiskom nie, waar hy kan behoort nie, of laat ek hierdie persoon dan welkom voel en tuiskom en deel voel van 'n geloofsgemeenskap. Ek dink ons as Christene is baie keer gatekeepers, ons is baie goed daarin om te besluit wie in en wie uit is, wie mag behoort en wie mag nie behoort nie. En nou kom die Here en sê, met die evangelie sê nie vir jou, verdra mekaar nie, die evangelie sê, ontvang mekaar. En om mekaar te ontvang beteken om te behoort, om saam te groei in ons verhouding met die Here, ten spyte van verskille, ten spyte van status, ten spyte van kultuur, ten spyte van ras, maar die geloofsgemeenskap word die ruimte waar ons mag behoort. As mense in Kolossense 3 vers 11 lees, daardie geloofsgemeenskap waar Filemon en Onesimus behoort het, dan staan daar, hier is nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny nie, anderstalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles en in almal. Deur die geloof in Christus word jy deel van die familie van die Here, word jy ingenooi en word ons eintlik die opdrag gegee om te sê, laat daardie persoon tuiskom. Skep 'n ruimte waar mense mag behoort, ongeag van waar hierdie persoon dan vandaan gekom het. Tim Mackie sê, hy sê alhoewel die evangelie intens persoonlik is die evangelie nooit privaat nie. Want jou verhouding met Christus het 'n invloed op jou verhouding ook met ander. Kom ons bid saam. Here, ons wil bid dat U vir ons sal help om mense wat buitekant staan, mense wat dalk voor 'n veiligheidshek in ons lewe kom, om hulle te laat tuiskom, omdat ons kinders van U is. Daarom mag U, Here, ons lewens rig en verander, en mag U vir ons help, Here, om mense te laat tuiskom in U. Amen.